Welkom terug en vandag is ons by les 31 en het sê: Ek is nie 'n slagoffer van die wêreld wat ek sien nie. Vandag se idee is die inleiding tot jou vryheidsverklaring. Die idee moet weer eens toegepas word op beide die wêreld wat jy buite jou en die wêreld wat jy binne jou sien. In die toepassing van hierdie idee sal ons 'n oefenvorm gebruik wat al hoe meer gebruik sal word, met variasies soos aangedui. Die vorm behels in die algemeen twee aspekte. Een waar jy die idee op 'n meer volgehoue basis toepas, en die ander een wat bestaan uit herhaalde toepassings van die idee deur die dag. Twee langer oefenperiodes word met vandag se idee benodig, een in die oggend en een in die aand. 3 tot 5 minute word vir elkeen aanbeveel. Kyk gedurende hierdie tye stadig om jou heen terwyl jy die idee 2 of 3 keer herhaal. Sluit dan jou oë en pas dieselfde idee op jou innerlike wêreld toe. Jy sal tegelyk aan beide ontsnap, want die innerlike is die oorsaak van die uiterlike. Soos jy jou innerlike wêreld ondersoek, laat jy eenvoudig alle gedagtes wat deur jou geestesdenke gaan in jou bewussyn toe. Deur elkeen vir 'n oomblik in oënskou te neem en dan deur die volgende een te laat vervang. Moenie probeer om enige soort hiërargie onder hulle tot stand te bring nie. Kyk so gelykmoedig en onpartydig moontlik hoe hulle kom en gaan. Moenie by enige een in besonder stil staan nie, maar probeer om die stroom gelykmatig en kalm te laat vloei, sonder enige spesiale insette van jou kant af. Soos jy jou gedagtes stil sit en dophou, herhaal vandag se idee vir jouself so dikwels soos wat jy wil, maar sonder enige haas. Herhaal daarnaas ook vandag se idee so dikwels moontlik gedurende die dag. Herinner jouself daaraan dat jy besig is om 'n onafhanklikheidsverklaring in die naam van jou eie vryheid te maak. En in jou vryheid lê die vryheid van die wêreld. Vandag se idee is ook besonder bruikbaar om te gebruik as antwoord op enige vorm van versoeking wat mag ontstaan. Dit is 'n verklaring dat jy nie daaraan sal toegee nie en jouself nie tot slaaf sal maak nie. Dankie dat jy hier is. Onthou om die les te oefen. Vergewe, sien anders. Leef in lig.